Welkom bij nog een episode van Wat Maak Jy? Vandaag is Nadia bij mij. Ons gaan julle wys om papier-mâché te doen. Dit is baie lekker en baie makkelijk en baie veelzijdig. Courantpapier, lineaal of een skêr, houtlijm, een bakkie, water, verfkwas of sponskwassies, een houer of een vorm, sprei en koek, kleefplastiek, verf van jou keuse. Goed, ons gaan begin, Nadia. Wat jy nodig het is courantpapier. En dan een skêr of lineaal. Die makkelijkste is om die courantpapier in stroke te sny. Jy kan hom skeer as jy wil. Ek het nog gesien, lineaal is baie makkelijker. Moet jy dit in stroke doen of kan jy net in stikkies? Jy kan hom in stikkies ook doen. Stroke werk net vinniger en makkelijker, maar jy kan. Daar is nie regtig reels nie. Hy werk net. En dan gewoonlik op die laaste laag kan jy stikkies sit. As jy die courantpapier, as jy die bak so wil hou met die courantpapier, ons gaan ons nou verf, so dit maak jy regtig saak met stikkies. Maar as jy courantpapier effect wil hê, sal ek die laaste laag, sal ek dan stikkies opsit. Okay. Goed. Afhangend van die grootte van jou vorm, wat jy gaan bedek, dit bepaal die dikte van jou stroke. Maar ek het al gevind sulke, want as het omtrent 2-3 cm stroke werk die makkelijkste. As hy te breed is, dan is hy geneig om te vouw as jy een ronding het. Ok, en dan kan jy hulle of skeer of sny. As jy daar kan aangaan, gaan ek so lank. Ek het hier twee vorms, ek het vir jou so ene en dan vir my so my so ene. Jy kan enige vorm gebruik, is altyd makkeliker om een vorm met een ronding te gebruik. Omdat hy makkeliker om die hoeken vorm. Ok, is jy daar Klaas? Ek het een bykie voorbereiding gedoen. Dit is net so bykie skuif. Nou die belangrikste om te onthou, is hierdie vorm wat jy het, moet jy met olie of iets bedek, dat jou papier-mâché nie daan vastkleef. Nou jy kan sprei en koek, of jy kan gewone kookolie gebruik. Dit is net makkeliker as jy jou vormpie afhaal, wat hy nie op jou. Die kant is spuit. Met een lichte laagje nodig. Ek gaan sommer jou nou ook spuit. Mies moet dit gewoonlik in een geventileerde vertrek doen. Voor dit dan om seker te maak, dubbel seker te maak, dat hy nie klou nie, kan een mens kleefplastiek oorsit. As jy vir my daal so knip. Kan jy nie vir my net daar soos so, net so vast het. Ok, gaan jy nou help met jou ne. En nou moet jy maar net soveel as moontlik van die blaasies, foutjies uitkry. Dit is ook nie doodsaak nie. As jy jou vormpie afval en daar is te veel foutjies na jou sin, dan kan jy in die binnenkant net weer een laag papier-mâché sit om die foutjies toe te maak. Is nogal bykie van een tydsame proces voor jy kan begin, maar is regtig die moeite werd, want as jy al die moeite ingesit het om die vorm te maak, en jy kry nie jou met jou papier-mâché af nie, dan is alles verniet. Goed, so behoort te werk. So ga jou nou, jy het ook een groter stuk, twee stukke oorsit. Ek sny hem so lang dat het makkeliker is om dat ek onder plastiek in mekaar kan kleef. Kijk maar daar trek. Is jou nou lang genoeg? Ja, ek denk hy is lang genoeg. Ons moet nog een stuk met oorsit. Trek net hou niet vir my daar vast. En ek het een ander manier vir ons kijkers wys. Kon ek my so lang gesny, dan kan jy my sommer die onder knoop op net aan mekaar laat kleef. Kijk, ons als kortkante. Zo. Uit. Kan jy nie in die vierkante gebakken en ander vorms ook doen? Ja, jy kan. Dan moet jy net sorg, as jy een hoekige vorm wil hê,
dat jy jou papier-mâché baie netjies om die hoeke weet, vastmaak. As jy 'n bak wil hê wat redelik stevig moet wees, of as jy hom wil hang bijvoorbeeld, sal ek aanraad, jy is 'n stuk karton weet, op jou mal sit en boor hom papier-mâché, dat jou basis van jou bak bietjie steviger is. Maar ja, jy kan. Jy kan enige vorm gebruik. Alright. Goed, en nou is ons reg om te begin. Goedjies. Nou wat jy nodig het, is bietjie water. En dan sommer gewone houtlijm en dan 'n bakkie om aan te werk, natuurlik 'n kwassie om die vorms aan te sit. Bietjie kom ons maak so. Ek maak altyd minder gom aan as nodig. Ek kan altyd nog aan maak. Ek is daar sekere veelheid gom en water. Ja, dis rofweg helfte-helfte. As jy bietjie haastiger is, kan jy meer gom as water insit, maar dan moet jy redelik vinnig werk, want hy word dan vinnig droog. So behoor die ding te doen. Ek gaan soos om nou so kyk, om ter in dieselfde veelheid water. Goed. Right, en dan meng jy nou maar net, tot jou verf, skies toch jou gom mooi deurgemeng is. Jy kan deurentyd, as jy papier-mâché, skep jou gom van onder af, dan maak jy seker die gomsak nie af in die proses nie. Karin, dit is een redelijk lang proces nie. Weet jy wat, dit is een lang proces, die la moet droog raak tussenin, maar ek gaan nin of jou een hastige triek wys. Goed. En nou is dit so eenvoudig, wil jy die klein of die groot kwassie gebruik? Ja, so kan jy, kan maar besluit. Ok, weet jy wat, vat jy daar, en is omtrent die wyte van die strooke. Nou wat jy doen, jy gaan nou oor kruis beginne werk, sit net so een strook hier aan. Hierdie kleefplastiek sal nou sorg, ek wonder as ons net 'n stuk korantpapier hieronder sit. Dan kan ons lekker morsig werk en nie bekommerd wees oor die tafeldoek nie. Goed, nou kan jy net 'n strook oorsit. Dit is baie belangrik om jou korantpapier deernat te maak. Kom, ons sit hom hier. So jy kan nou maar sorg dat hy lekker nat is en kleef. In die begin is dit bietjie moeilik en vasdruk tot jou la nou begin vorm. Dan sal jy sien, dit raak al hoe makliker dat jou stroke aan mekaar kleef. Ja, reg, daai kan maar lekker deurweek. Lekker morsig vir die kinders om hulle besig te hou. Ja, weet jy wat, is nie giftig nie en mens kan nie ook die regte fout maak nie. En die kinders is geneig om sulke oulike projekte aan te pak. Ek gaan altyd oor kruis. Dan weet jy jou basis hieronder is lekker stewig. Ok Karin, ek het nou hierdie een kant bietjie korter gevat, so kan ek net 'n ekstra stukkie bylaas of ek eers my oor kruis doen en dan. Weet jy wat, dit maak nie regtig saak nie, kan ek sien aan die kant? Ja, daar steek hy mooi oor. Wat jy kan doen is om 'n paar stroke, jy weet nou weet jou vorm is groot, jy snij skeer bijvoorbeeld so 'n paar stroke, dan weet dan jy, ja, jy kan hom dwars inlas, jy kan hom reguit oplas, hoe meer jy overlap, sal ek maar sê soos die Engelse, hoe sterker is jou bak. Oké. Okay. Alright. En dan soos wat jou korantpapier nou versadig raak, soos hierdie eerste strook wat ek nou oorgesit het, gaan hy makliker plat wryf. Weet soos wat hy nat word. Dan kan jy maar telkens terug gaan en hom net druk, om seker te maak, hy maak nie borrels en vouwe en goeders onder nie. Sit bietjie gom onder jou
weet jy, onder. Ek het niks. Ja, dis makkeliker dan klawai. Van al twee kante af raak het dan versadig. Die sponskwassies werk lekker, want jy kan bykie van die gom uitdruk, soos jy sien wat ek hier so nou doen. Dan raak hy ook vinnig sag. Kan mens ander papier ook gebruik, sê nou maar jy doen jou losse laag, kan jy dalk geskenk papier om een mooie patroontjie te kry of? Weet jy wat jy kan, Nadia? Dan is dit soos wat ons die decoupage in een van die vorige programme. Dit kan in plaas daarvan om te verf dan kan jy geskenk papier of wat ook al opsit. As jy nie baie haastig is nie, kan jy as jou eerste laag nou op is, kan jy in die son sit, dat hy droog word. Wat makkelijk werk, is as jy aan 2 of 3 projekte gelijk werk, die 2 of 3 bakke doen, terwyl die een dan droog word. Okay. Ja, dan sit jy die ander ene, solank jy courantpapier op, dan ten die tyd wat jy klaar is met daai, is die ander al lekker geset. Sê, ek ga jou nou wees wat die hastige mens doen. As jy net een project doen, jy het nie baie tyd nie. Die rande maak nie regtig saak nie. As jy hier so kyk, sien al my stroke vlerk so uit. Jy moet net pas op dat nie aan die koerant vastkleef nie. Maar as jy klaar is, dan kan jy hom netjies afsny, so jy kan half oor die rand te gaan en hom dan netjies maak. Werk eerder te lang as wat jy te kort werk, anders moet jy jou bak bietjie kleiner sny as hy klaar is. Okay. Moet jy hom afsny of kan jy hom maar so... Afhangend van die effect wat jy wil hê, kan jy hom so rof los. Ek gaan nou, as ons klaar is, gaan ek vir jou wys hoe om 'n rand netjies af te rond as jy skoon lyne wil hê. Kan natuurlik met 'n skeer met tandjies kan jy hom ook knip, jy kan hom skeer, dit hang af van die effek wat jy wil hê. Dit is belangrik dat jou stroke onder genoeg gom op het, dit soos hier, dat hier, jy kan liever te veel gom wil ek amper sê hier op sit, voor jy jou strook plat sit, dan klou hy vinniger, as wat die gom moet deurweek na die onderste strook toe. Gebruik ek genoeg gom? Ja, weet jy wat, liever te veel as te min. Okay. Die gom word in elk geval helder droog. So. As het liever te veel op, want as jy bak losstryk, het jy een probleem, dan moet jy weer een laag oorsit, of 'n paar stroke oorsit, dat jy kan klou. Jy wat nou so groot vorm doen, kan mys oorweeg om die courantpapier in langstroke te sny en nie dwars as wat ons het geskeer het nie. Dan hoef jy nie in te las nie. As ons eintlik gemeet het voor ons begin het. En sal sien ek sit dwarsstroke hier op die kante. Dit is maar net om seker te maak dat die eerste laag lekker vat, omdat jou stroke uitvlerk onder toe. Dan sit ek sommer so ring dwarsstroke op. Voor ons om droog maak. Ek moet seker in jou nou lyk bietjie meer netjies. Nee, wat, weet jy wat, mens kan net nog en nog en nog oorsit. Moet onthou, papier-mâché is nie glad nie. En dit is wat die estetika aan die ding verleen. Is dat het nie, dit is nie 'n gegote vorm nie, dit is nie klei wat jy mee werk nie. Dit is papier wat vouwe maak.
Je weet natuurlijk dat papier-mâché, als je nou klaar is hiermee, dit nie waterdig is nie. So jy kan nie hierdie bakkie gebruik vir 'n bakkie, die chips of iets, en dit om die wasbak was. Ja, nee. Sal die werkie. So jy moet hom met 'n klam lappie uitvee, en dis omtrent die ergste water wat hy kan vat. So vir so iets sal jy dit eerder gebruik om gedroogde blommetjies in te gooi, of vrugte? Ja, of een houer vir enige iets, teelepels of... Mooi bak op 'n koffietafel. Ja. En ook het vir jou bediende ook noem dat ek nie wasbaar is nie, anders is al jou harde werk daarmee heen. Goed, ek dink my eerste laag is omtrent reg, dat ek nou net kyk of ek om hier kan afkry, aan die achterkant van die kwasie. Maar sy, hy is los. Het lees jy my eerste laag is gekraag of moet ek nog? Jy kan daar een bietjie van jou gom versprei. Kom ons kyk, het ons net so een bietjie van hierdie punte hieronder. Soos een gaaikie. Net al een bietjie glad wryf. Voor jy nou die eerste keer laat droog word, kan jy maar meeste van jou foutjies probeer uitstryk. Hy is teen die tyd al lekker pap. Hierdie koerant is lekker sag. Ek sien, jy kan amper met jou hande dit glad ja. Maak, jy is omtrent vol gom. Ek kan nie het is wasbaar, so jy kan hom dalk so vat en net so glad maak, ja. En dan net jou hande was na die tyd. Ek kan nie skoon bly, as ek kraaf nie so. Like, hy draai hom so'n bykie. Denk okay. Ek met hom glad maak. Sit hom gauw op my hand, asjeblief. Okay. Jy het omtrent genoeg gom. Sien soos hier so. Druk hem daar, jou vingers is vol gom. Nou daar. Ek sien toe al soeke gooi. Doe maar wat is niks, ons gaan om oor die tweede laag. Nee daar. Ok, hy lyk redelijk ok. Goed. En nou, as jy nie haastig is nie, kan jy bak in die son sit om droog te word, moet jy aan die projekje aangaan. Maar ek het dan vir jou gesê, ek gaan jou wys wat ons gaan doen. Wat om pinnig droog te kry. Goed. Ons kameraman agter ons aanstap en ons gaan vir hulle wys. Kikkerin, wat is dit? Daai is houtborde wat met folie oorgetrek is. Ons gaan nou hierdie bakke in die oond sit. Om hulle so'n bietjie vinniger droog te kry. Kan ek iets vir myne is plastiek, so... Jy kan, weet jy wat, die hitte in die oond is baie laag. Ek sit hom altyd aan en dan net voor ek die bakke in, dan draai ek hom af. Sit ek hom af. Op hoeveel sit jy oond? Weet jy wat, so 180, dat hy warm word. En dan, soos ek sê, so draai hom in, dan sit jy hom af. Okay. En die deur is op 'n skreefje oop, wat jy kan loer. Okay. Maak het seker jou plastiek is onder ingedruk. Sal nie onnodig moeilikheid hê nie. As jy bang is jou bak smelt, kan jy natuurlik die plastiek bak uithaal. Dis net makliker gaan sy vorm hou as die bak in is. Kan ek jou daar? Dan kan ek help. Okay. Goed. As jy net so vryf, dan kom die gom ook van jou vingers af. Ek is lekker bevark. Alright, ek gaan nou oopmaak. En dan kan jy jou nou links insit en ek gaan myne regs insit. Okay. Goed. Soos jy kan voel, die oond is redelijk warm. Kan ons hom net so inskuif. En dan kan ons hom afsit, en dan kan jy hom net so oophou. En dis nou 'n kwestie van 10, 15 minute, tot jou bak lekker droog, skies toch droog en geset is, en dan kan jy hom uithaal en jou volgende laag begin. Goed, ons is nou terug, ons bakkies het die oond uitgehaal. Het is altyd raadsam om so'n bietjie te laat afkoel, dat hy nie te warm is nie, en nou moet jy hom van jou vormpie afhaal. Haal jou plastiekie uit. Baie keer kom hy makkelijk af, baie keer moet jy hom so'n bietjie help. Trek hom net so van die kante af los en dan help het as jy hom, as jy so kyk, as jy hom dalk net so druk tot hy draai. O, jou is makkelijk uit. As hy, sien so. Goed. Karin, myne voel redelijk bietjie pap. Ok, dit is nie 'n probleem nie, Nadia. Ons het nou net die eerste laag opgesit. Ek dink ek het bietjie meer laag as jy opgesit. Maar daar gaan nog ten minste 4 of 5 laag opkom. So, hoe steviger jy hom wil hê, hoe meer laag sit jy, koerantpapier sit jy op. Hier is nou net die eerste proses. Goed. Nou kan jy hom afhaal, uithaal. So,
Sien, dis nou waar het inkom van die rand. Ek gaan nou vir jou wys om die rand netjies te maak. Ons kykers moet net onthou, ons gaan nou nie elke laag oordoen nie. Ons speel nou maar hierdie het nou al 5 of 6 laag op. Goed, wat jy nou doen is om jou rand netjies af te knip. Net hierdie vlerke afknip. As jy nie die rand wil netjies maak nie, kan jy nou op hierdie stadium omskeer of jy kan hom met daai tandjie skeer of enige vorm knip. Dis nou as jou bakkie helemaal klaar is. Kom jy reg daar. En wat is het nou nie een bak om op van hierdie neen? Weet jy wat nou, die mens kan maar op 99 besluit om iets anders te doen. Ons kameraman het nou so oulike voorstel gegee. Jy kan natuurlijk een lampskerm maak van dit. Wat jy dan doen, is, kies ek graag vir jou, wat jy dan doen, as hy nou klaar is, jou is nog bykie nat binnen, dan maak jy een kruisie in die middel en dan snij jy een gaatje uit so groot as wat jou lampskerm sy mechanismekie is, sal ek maar sê. Hy draai ons maar die skroefie vast, dan draai die skroefie weerskante vast. En dan kan jy jou lig hier in sit. Ok, vir ons sal jy seker redelik sterker moet maak. Ja, jy sal hom maar redelik stevig moet maak. Goed. So. Goed, hy gaan natuurlijk nou baie stuiver en kurkdroog, dus jy gaan hom nie so kan maak, as hy nou 5 of 6 laag op het nie. Nou gaan ek net vir jou wys, wat ons gaan doen, om die rand netjies te kry. Ok. Goed, wat ons nou gaan doen, dit is altyd makkeliker om kort stikkies, ons gaan nou vir jou wys die papier so oor sit. So dit is makkelijk om korter stikkies, jy kan dit nou skeer of knip. Ok, moet ek myne se rande afsny of kan ek maar net? Weet jy wat, jy kan dit afsny, ek gaan gou vir jou wys hoe om hier op te doen. Ons program is bietjie kort aan tyd, so ek gaan gou sommer net vir jou wys hier op. As jy vir ons dalk so net 'n paar strookies kan sny, dan gaan ek hier is natuurlijk net weer die gom wat ons laas gebruik het. Ok, wat jy nou doen, maak het kyk, is om net een stikkie in die binnenrand, en dan een stikkie in die buitenrand, en dan vouw jy dood eenvoudig hier waar jou gom is, vouw jy nou jou koerant so oor. En dan net soos wat ons gedoen het, verf jy hom plat, maak hom bietjie sag, en so die lekker klaunie sit jy nog bietjie onder. Kan jy langer stukjies ook gebruik, dan gaan jy hom dalk een bietjie meer versterk. Ja, weet jy wat, hierdie onthou nou net, ons is nou net op die eerste laag. As jy nou klaar is met jou klomp laag in hierdie bak, dan aansienlik, weet hy gaan so, oeps, hy gaan so stevig soos daar ene wees. Het lyk nou net redelik lamlendig. Maar jy kan, as jy wil, kan jy stroke van onderaf, reg oor plak, wat ook dan jou bak nog sterker gaan maak. Maar hierdie is maar net om te demonstreer, weet hoe jy die rand netjies gaan kry. Soos ek nou gesê het, jy kan bijvoorbeeld die bak van jou met een zigzag skeer snui, of jy kan net sy randjies met die wegvat. Jy kan bijvoorbeeld nou sy randjies, jy is nog nat, weet, bijvoorbeeld net so skeer. Dat is net die effect kry. Weet, jy kan bijvoorbeeld nou so skeer, dan is dit ook een randje wat jy so kan los, of jy kan hom so knak as jy even sy uitrandje wil hee. Goed, ons speel nou alles is droog en alles is klaar en jou bakkie is mooi, die randkie, alles. Nou kan jy hom verf. Jy kan besluit om hom net so te hou, dan spuit jy kleurvernis op hom, helder vernis. Jy kry hom in een aerosol of jy kan hom aanverf, die aerosol is net baie makkeliker. Nou as jy nie die koerant wil laat deurskyn nie, dan sit jy 3 of 4 laag onderlaag op, wit, enige kleur wat jy wil. En dan kan jy nou hierdie bakkie verf en versier, net soos wat jy wil. Jy kan pebbeltjies opplak, jy kan touw vat en omdraai en boe dit verf. Jy kan nou enige techniek op hierdie lamp, dit was, op die lampskerm aan jou doen. Jy moet natuurlijk onthou, as jy lampskerm doen, jy gaan hom nou van onderaf kyk, so jou meeste versierings gaan binnen in wees. Wat jy ook kan doen, is om glitter in te gooi, so dat as jou lig aan is, dat jy binnen kan, vooral vir die kinderkamer, of jy kry verf, een neonbasis verf, wat skyn in die nacht, sê daar ook sonnetjies in een maantje wat ek al wil opzet. So, ek gaan vinnig net vir jou hier demonstreer. PVA verf, verf baie lekker en hy word baie vinnig droog. Maar jy kan enige ander verf gebruik? Jy kan olieverf gebruik,
Daar is nie 'n probleem daarmee nie, dis net, hy vat redelijk lang om droog te word. As jy nou vinnig, as ek net so kan demonstreer, jy sê nou sien, die papier skyn nou nog deur. So as jy nie die effek wil hê nie, dan sit jy nou nog 2 of 3 laag op. En dan kan jy net so aangaan, en om versier, soos wat het vir jou mooi is. Goed. Dankie dat jy saam met ons was, Nadia. Al ons kykers, baie dankie dat jy saam met ons gekyk het. Moenie vergeet om volgende week se program te kyk nie, ons gaan baie interessante goeders doen. Tot volgende week, tot ziens.